Amen. Daai gesiggie daar heel agter. Waar het jou gesien? Kom ons sê ek het jou gesien. Baie welkom saam met ons volgende hoor. Halleluja. Sy gaan die koffieshop oopmaak. Ja. Halleluja. Sy gaan ook lekker Indian bunny chows daar verkoop. Nee. Ag nee, Here help haar. Halleluja. Amen en amen. Amen. Wanneer maak julle oop? Sodra julle klaar, so hou maar net die spysdop daarso. So ons gaan, julle kan nou nie meer oorstap en vir McDonald's gaan ondersteun nie. Kom ons ondersteun hulle ook. Amen. Amen. Halleluja, praise the Lord. Amen. Ek wil volgens jou praat oor 'n woord dat daar sit in verlede week en die woord val in my hart. Die woord het my net weer so opnuut geskit. Want as ek vanoggend na julle kyk, wat sien ek? Hallo? Wat sien ek? Okay, wat sien ek nog? Dit is ek sien mense, wat sien ek nog? Kali, wat sien ek? Vir Kali. Ja, ek sien vir Kali. Ek sien liggame. As ek na jou kyk, sien ek nommer 1, ek sien jou liggaam. So kom ons begin by die begin. Nou, ek sien jou liggaam. Nou hoekom het jy 'n liggaam? Om mooi te lyk, om voor te plant of wat? Ja. Kom ons, gaan aan. Julle, luister vir julle. Praat, ons is op kamera, ons is op YouTube. Luister, die mense wil hoor wat sê julle. Hoekom het jy 'n liggaam? Okay. Ons is geskape na God se beeld, na sy gelykenis, maar hoekom het jy 'n liggaam? Hoekom het jy 'n liggaam? Ons begin by die begin. Hoekom het jy 'n liggaam? Kom kyk, hoekom het jy 'n liggaam? Let jy om wettig hier op die aarde te wees. Het jy 'n liggaam nodig? Okay, goed, wat sê jy, Lexie? Weet jy, jy stem saam met haar nie? Ek wil my voegsel sê. Die liggaam? Die liggaam vat jou in plekke. Ja, maar die gees is ook hier by ons. Ek glo is engele hierso. Hulle geeste wil beweeg. Is hulle nie sigbaar nie? Okay. Help my 'n bietjie. Wat sê jy so jou liggaam vat jou na plekke toe? In plekke toe. Ja, vervoer. Wat vervoer hy? Sê vir my weer. Kameraman, praat met my. Wat vervoer jou liggaam? Jou gees en jou siel. Jy sien nommer 1. Jou liggaam. Luister mooi, jou liggaam akkommodeer jou gees, wie die werklike jy is, en jou siel. Okay? So jy wettige bestaansreg op die aarde kan hê. Want dis hoekom as mens sterwe, dan gaan sy gees, siel uit die liggaam uit. Okay? En weet jy die eerste van alles is, Kali?
dan huil ons oor die liggaam. Chris, dan huil ons oor die liggaam. Dit is wat ons so maak. Jy sien, maar die liggaam is nie jy nie. Kan jy sien hoe vasgevang is ons in aardse denke? Jy sien, maar wanneer jy tot sterwe kom, dan gaan die gees en die siel gaan uit, ne? Maar dis wie eintlik jy is. Okay, julle moet nooit saam met my luister, hoe sê julle saam met my luister, en ek is op pad ergens heen. Okay. Nou, God is gees. Johannes 4:23 sê Jesus, God is gees. En die wat hom aanbid moet hom in gees en in waarheid. So, God is gees. Nou, hoe beweeg God dan op die aarde? Wat 'n liggaam? In die wat? In die sielsliggaam. Dan die moeilikheid. Dis al die moeilikheid is in die sielsliggaam. Maar hoe beweeg God dan nou in hierdie tyd wat ons in lewe? Want Jesus het gekom as seun van die mens, hy het nie gekom as seun van God nie. Hy het gekom as seun van die mens, en dis hoekom hy 'n liggaam nodig gehad het. Hy uit 'n vleeslike liggaam soos ek en jy gehad. Nou, maar om hom bestaansreg en 'n spreekbuis te wees, moes hy 'n liggaam hê. So dis belangrik, die liggaam is belangrik. Want jy sien, toe Jesus kom, en toe kom maak hy Vader openbaar. Maar wat het die mense gesien? Hulle het 'n liggaam gesien. En baie het gesien, was dit nou nie die seun van Josef, is dit nou nie die seun van die timmerman nie, en al baie dinge van hom gesê. Maar hy het Vader openbaar kom maak. En dis hoekom hy vir Filippus gesê, Filippus, as jy my gesien het, het jy Vader gesien. Julle moet mooi hoor, selfgebleiers, skrywe punte neer, vir goeie besprekingspunte die. Ja. As jy my gesien het, het jy Vader gesien. En dan gaan Jesus aan en hy sê Filippus, maar as jy dit nie glo nie, as jy nie glo dat ek 'n Vader in my is nie, glo dan die werke. Sien, so met ander woorde, die demonstrasie van Vader deur Jesus. En dis hoekom Jesus vir hulle sê, ek het niks gesê en ek het niks gedoen behalwe dit wat Vader my gewys het nie. Nou, in Johannes 14 is wat dit staan, waar was Vader gewees? Ag nee, Here, help hulle. Waar was Vader gewees, terwyl Jesus vir Filippus sê, Filippus, as jy my gesien het, jy Vader gesien. Waar was Vader dan gewees? Hy was in Jesus gewees. Jy sien, daar's 'n rede kom ek hierdie goeders noem, want ons gaan nou by die boodskap uitkom, maar ek moet eers 'n mooi fondasie hê, dat julle verstaan waarom ek op pad is. Nou, in Efesiërs hoofstuk 1, vanaf vers, kom ons werk vanaf vers 19. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte,
wat hy, dis nou Jesus gewerk het, wat Vader gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom sit het aan sy regterhand in die hemele. Bo alle owerheid en mag en krag, heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige, soos in 2026. Vers 22, nou hoor nou hierso. En hy, dis Vader, het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom, dis nou vir Jesus. Vader het alles onder die voete van Jesus onderwerp, okay? En hom as hoof, bo alle dinge in die gemeente gegee het. Kan jy sien, hy praat hier van die gemeente. So Vader het Jesus hoof gemaak, alles onder sy voete onderwerp, hom hoof gemaak van die gemeente. So, wie is hoof van hierdie gemeente? Jesus is hoof, dis sy gemeente, is nie Gerrie Perverse gemeente nie. Ek is 'n medewerker van, ek is deel van die gemeente. Maar hoor nou hierso, vers 23. Wat sy liggaam is. Hallo. Wie is die gemeente? Here help ons. Wie is die gemeente? Die liggaam. Wie is die liggaam? Is die gemeente. Wie is die gemeente? Is die liggaam. Van wie? Van Jesus. So as jy jou eie gemeente wil gaan plant, sorry, jy kan nie. Jy sien, ons verstaan nie die belangrikheid van die liggaam nie. Die gemeente is die liggaam en die liggaam is die gemeente en Jesus is hoof van die gemeente en hoof van 'n liggaam. Want as 'n Christus se kop afhaal, nee, dan het hy nie meer bestaansreg nie. Kom aan. Kan julle verstaan hoe belangrik is die gemeente? Nie die denominasie of die organisasie nie. Ek kan verstom staan hoe die mense, die pastore en die profete en die apostels en ek weet nie wat allemaal ophemel nie. Dis nie die evangelie nie. Daai vyfvoudige bediening het Jesus gegee aan sy gemeente, aan sy liggaam, om die liggaam toe te rus. Natasha, partykeer is die kerk nie so die mekaar soos die politieke ouens is. Die DA en die Volksfront, die Here help hulle. Lord have mercy. Nou sê hy hierso, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles, wat sê hy? Ja, kom kerk, julle moet julle Bybels hierso, julle moet lees. Jy moet nou die Heilige Gees kan jou net herinner wat Jesus gesê het en toekomstige dinge as jy die woord ken. Want jy sien, om jou te herinner, dis iets wat al reeds daar is, dan herinner ons jou aan dit wat ek gesê het. So, ek herinner vir Callie om vir my gekerfde groenboontjies te bring. En ek herinner vir Leslie om my te vat vir daai koffie en daai wortelkoek van 6 jaar terug. Ek herinner hom daaraan, okay?
En ek herinner vir Amy aan die biltong. Okay? Ek herinner hulle. Nee. Ek is eintlik 'n baie gesiene man. Maar kom kind van die Here, nou sê hy, alles, laat ek my bril opsit, alles en almal vervul. En wie is die almal? Dis sy liggaam. Dis sy gemeente. So ander woorde, hoor nou mooi. Jou liggaam akkommodeer jou gees en jou siel. Jou liggaam vat jou gees en jou siel na die bestemming toe. Jou liggaam, het 'n mond. So in ander woorde, jou liggaam is die mond, die spreekbuis van die gees en die siel. Is julle met my? Jy sien, as ons nie hierdie basiese dinge verstaan nie, dis hoekom ons die boodskap mis. Weet jy, ek kom meer en meer agter, ons sê ons glo, maar wat glo ons? En ons quoteer die skrifte, maar die skrifte manifesteer nie. As jy teruggaan na die afgelope 8 maande se boodskap wat ek gepreek het oor openbaringskennis en gebedslewe, sal Here help ons. As ons nie die basis verstaan, die kind van die Here, dan gaan ons sukkel vorentoe. Nou, okay. So met ander woorde, Vader het vir Jesus 'n liggaam gegee wat die gemeente word en wat die gemeente is. Is julle reg? Jy sien, want as jy nie dit verstaan nie, ek bedoel, as ek na Natasha kyk, dan funksioneer Natasha as 'n individu. En almal ken vir Natasha. Maar ken almal Jesus? Ken almal Papa Vader? Want ons het hier toe gehoor, maar geeste kan ons nog nie gesien word nie. Maar hoekom sê dan die gemeentepastoor, ek was maar aan die gees daar gewees, maar ek het golf gaan speel. Chris, het jy dit al gehoor? Here help ons kan om nonsens praat. Maar is reg, ek wil by die boodskap uitkom. Nou kom ons gaan terug na 2 Korintiërs hoofstuk 4 toe. 2 Korintiërs hoofstuk 4. So jy verstaan nou hoekom jy liggaam het. Jy het 'n liggaam om jou gees, jou siel, te akkommodeer, so die werklike jy word geopenbaar. Ek kan jou verseker, as jy nie nooit praat en nooit handel en wandel nie, gaan mense jou nooit ken nie. Want Lionel ken vir Lexie deur haar optrede, deur haar spraak. Ja, is waar. Jy sien, jou optrede, jou spraak is eintlik wie jy is, nie jou liggaam nie. Maar ons raak verdwaal met die liggaam. En dis hoekom die apostel Paulus sê, hy sê jou stryd is nie vlees en bloed nie. Maar as die bose geeste en die magte in die lig. Okay. Kom ons kyk. 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ek gaan vir 'n bietjie lees, dan gaan ek 'n bietjie praat. Is julle reg? Jesus Christus, die enigste onderwerp van die prediking van Paulus. Hallo.
Julle moes al lank al gesê het, einde of sjoe. Wat verkondig ons? Mense kom na ons kerk toe. Of kom hierna toe. En julle ken my beleid, hoekom moet ek kom? Sê vir my, hoekom moet ek na jou toe kom? As jou pastoor jou nie toerus vir jou bediening nie. Want dis die werk van die vyfvoudige bediening, apostel, profeet, evangelis, herder, leraar, is om die heiliges, met ander woorde hulle wat tot wedergeboorte gekom het, om hulle toe te rus vir hulle dienswerk. En dis hoekom ek nie 'n kerkraad het nie. Want die kerkraad is ook nie vir die pastoor werk en hulle is self te lui om enigiets te vinger te verroer. Want die meeste kerkrade wat daar is, nou hoort nie daar nie. Ernstig, hulle hoort nie daar nie. Hulle is daar vir posisie. Dink jy nie, ek was ook daar gewees met my pakke wynpakkie. Ek is daar gewees. Maar jy sien, kind van die Here, wat wil ek jou sê? Ek wil met jou praat, die Here in jou liggaam. Die manifestasie van die Here in en deur jou liggaam. Kan ek dit weer sê? Jesus Christus in en deur jou liggaam. Want as jy tot wedergeboorte gekom het, dan is jy deel van Jesus se liggaam, deel van sy gemeente. Hy is die hoof van die gemeente, hy is die hoof van die liggaam. Wat verkondig ek en jy? OK, is julle reg. Daarom aangesien ons hierdie bediening het volgens die barmhartigheid van wat ons ontvang het, gee ons nie moed op nie. So die Winia, lankmoedig moet ons wees. Ons moet nie moed opgee nie. OK? Maar ons het van die heimlike dinge wat skandelik is afstand gedoen en ons wandel nie in die listigheid of vervals die woord van God nie. Maar deur die waarheid aan die lig te bring, beveel ons aan by elke menslike gewete voor God aan. Nou hoor wat sê hy so. Maar as ons evangelie dan nog bedek is dit bedek in die wat verlore gaan. Nou, kind van die Here, ek wil hê u moet na my kyk, YouTube kykers, kyk na my. Ek wil hê u moet verstaan, alle kerkgangers, wat in 'n bediening behoort of in 'n denominasie behoort, almal van hulle het nog nie tot wedergeboorte gekom nie. En al sterf hulle binne in die kerk, dan is dit nie te sê dat hulle hemel toe gaan nie. Ek bedoel, het ek gesterf voordat ek tot wedergeboorte gekom het op 'n ouderdom van 30, terwyl ek in die kerkraadbanke gesit, was ek in die hel gewees. Maar om ons nie 'n duidelike openbaring het en verstandhouding het, wat is die liggaam? Wie is die gemeente van die Here Jesus Christus en die funksie daarvan nie? Sal ons altyd besig wees met baie nonsens. Daar is nie 'n ander woord vir dit, is nonsens. Paulus sê dis drek. Wat verkondig ons? Wat glo ons? Sien, as jy liggaam van Jesus is, hy die hoof is, dan gaan ek en jy doen wat hy sê. Dis reg, hou vas. Jy sien, as jy by 'n mens gaan sit, wat nog by hulle positiewe is, wat besig is om te sterf, hulle weet, hulle sterf. En die meeste van die tyd, as jy hulle dan toets vir saligheid, kry jy 'n eerlike antwoord. Ek het by 'n paar mense, terwyl hulle op die doodsbed lê, ek het geweet, hulle gaan nie opstaan uit hierdie, I just know it.
Of Nieuwie. Nou, daai ene. Elena, help maar so 'n bietjie. Maar jy sien kind van die Here, en as ek hulle dan vra, hoe is jou saak met God, kry ek gewoonlik 'n eerlike antwoord. Toe ek so 2 weke terug by Corrie se bed staan, en ek kyk hierdie vrou en ek weet, en ek toets haar vir saligheid, toe sê sy vir my hierdie woorde, pastoor, my saak met God is reg. Sy het geweet, maar toe hulle my laat kom, Saterdag, pastoor, wil jy nie vir haar 'n gebed kom doen? Die dokter sê, sy's klaar, sy's nie meer by haar positiewe nie. Sy's besig om oor te skakel. Toe ek toe by haar kom, sou dit my niks gehelp het of haar te gevra het, as jou saak met God reg nie. Sy is by haar positiewe nie. Sy kon nie antwoord nie, want met die hart glo ons, met die mond bely ons. So, sy is in 'n ander staat gewees. Maar nou hoor wat sê Paulus hier. Hy sê, Jesus is die evangelie. Kind van God, jy moet mooi hoor. Ons sal nou 'n bietjie daaroor praat. Hy sê, maar as ons evangelie nog bedek is dit bedek in die wat verlore gaan, naamlik die ongelowiges, in wie die God van hierdie wêreld, met ander woorde die duiwel van hierdie God van hierdie wêreld, die sinne verblind het. Met ander woorde, hulle wat nog nie tot wedergeboorte gekom het nie, sy denke is verblind. Naamlik die ongelowiges, wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie. Ons praat oor die liggaam, ons praat oor die gemeente. Hoekom is die gemeente daar? Hoekom is die liggaam daar van Jesus? Om Jesus wettige reg op aarde te gee. Nou, hy sit in die hemel, maar hy kom woning maak in jou. Hy kan net in jou kom woning maak as jy tot wedergeboorte gekom het. Dan kom maak hy in jou gees woning wat in jou liggaam is. Nou word ons sy liggaam op die aarde wat hom moet verkondig. En dit wat hy sê. En dis hoekom jy die woord van die Here moet ken om te hoor wat jy moet doen. Kyk, nou sê hy vir ons so die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie skyn nie. Wat sê Paulus? Dieselfde wat Jesus vir Filippus hulle gesê het, ek en Vader in my. As jy dan nie glo dat Vader in my is nie, en ek in hom is nie, glo dan die werke. So in ander woorde, wanneer jy tot wedergeboorte gekom het, dan is die heerlikheid, die beeld van God op jou, en in jou. Okay. Ons is op pad. Hou net vas. Want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en onsself as julle diensknegte om Jesus wil. Nou hoor wat sê. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn. Luister mooi, dis in die skepping, jy lees dit in Genesis, né? Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte dis hy wat gesê het dat daar lig wees.
Dis hy wat in jou gees, wat jou hart is, maar dis jou gees. Wat jou gees verlig. Sodat jou gees kan uitroep, ek het 'n redder nodig. Ek het 'n verlosser nodig. Ek het 'n saligmaker nodig. As daardie verligting nie kom nie, is dit alles te vergeefs. Weet jy, terwyl ek daar sit, en hierdie goeders begin weer oor en oor, want vir jare en jare preek ek hierdie dinge. Maar dit is asof dit die moeilikste van die moeilikste ding is om deur te kry na die gemeente toe, die liggaam van Jesus is, as hierdie waarheid. Want jou afhanklikheid bly altyd op jou, jy wil en deel dat jou lewe 'n sukses moet wees. Jy wil en deel dat jou besigheid 'n sukses moet wees. Maar terwyl jy afhanklik van God is, God is jou bron. Weet jy wat maak ek in die week? Nou, moenie my naam vra, gaan jou dit gee nie. Maar iemand vereer die Here met ek wil nou nie hom of haar sien, dan gaan julle weet, met 'n tiende. En stuur my boodskap, en onmiddellik vat ek besluit ek, daai tiende, gaan ek saai na pastoor Johan toe, so bediening toe. Want in my hart weet ek, dis sy bediening wat dit losgemaak het. So I honor him with that tithing. Goeie grond. En Amy, weet jy wat gebeur? Wat dink jy gebeur? Hè? Wat dink jy gebeur? Wat dink jy? Wat dink jy? Die oes op dit wat ek gesaai het. Ek verstaan. Hoe jy verstaan jou Pretoria is daar in 'n strand sê, hy sê Gerry, jy verstaan finansies. Finansies is maklik, maar jy moet openbaring kry, jy moet verligting kry. Dis alles oor jou saai. Jy is nie saai nie. As ek nie As ek nie 'n koevertjie kry met 'n naam op nie. Jy het lekker ne. Abo in die sonderskoolklas is daar sulke houertjies, sulke spaarbussies. Nou jy dit Eywa. Jy is nog so chokkertjie gees. En nou jy daar ene. Jy nou gaan jou wys. As ons kinders nie van kleins af leer en gaan om God te vereer nie, al is dit met 'n 5 sent nie. Sien, want God kyk na die hart. Word hulle groot. Weet jy hoekom moet ek so baie praat oor finansies? Want die sonderskoolonderwysers het nie hulle werk gedoen nie. En dis hoekom jy nie enigiemand kan aanstel as 'n sonderskoolonderwyser nie. Kom maar. Aansien. Julle weet ons wie aansien is.
my blonde kind. Sy het gewerk. As sy sakgeld gekry het, sy God vereer met haar 10de. Toe sy begin werk, nee. Weet jy waar sy begin werk het? Nee. Fidelity Guards, sy gaan geld tel, pakkies opmaak. Maar sy moet werk, sy kan nie by huis sit nie. Kobus sal vir jou vertel, toe hy dink hy sit nog by die huis. Nee, toe sy pa hom binne werk in. Jy sit nie by die huis en niks, jy moet werk. Maar Ansie, as sy dan by die gekom het, sy pa, nee, sy gesê, Dad, dan weet ek nie vir hoeveel. Dad, sy werk, Nico, sy kry haar eie salaris. Dad, het jy nie vir my 'n bietjie klere geld nie? Soos 'n goeie dogter maak. Hè? Het jy nie vir my 'n bietjie klere geld nie? As ek haar geld gegee het, kan ek maar seker wees 'n 10de van daai geld vereer sy die Here mee. Ernstig. Maar jy sien, ons het ons kinders geleer van kleins af. Hoekom sukkel ons volk so? Hulle verstaan nie finansies nie. You need to honor God. Jy sien, man, Kali, as die duisternis nog daar is, as die duisternis groter as die lig is aangaande finansies, as jou finansies groter as jou God. Jy maak wat jy wil. As jou finansies groter as jou God. Okay, kom aan. Want God wat gesê het, daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring, luister mooi, van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Vader het hom openbaar kom maak, deur Jesus. Het hy hom openbaar kom maak, en dis hoekom Kali, Vader verwag van jou om Jesus te, luister mooi, in jou, in daardie liggaam, aan hierdie wêreld te gaan verkondig. Sodat jy vir hulle kan sê, as jy my gesien het, het jy Jesus gesien. Maar ons verkondig, omdat ons die openbaring het nie, omdat ons die verligting het nie, omdat ons harte nog verduister is, verkondig ons 'n evangelie, maar dis nie Jesus nie. Want u en ek moet op die punt kom, ons is sy liggaam, ons is sy gemeente, waar ons kan sê, ek sê net en ek doen net dit wat Jesus my wys. En wow, hy's in my en hy's by my, maar wat het hy gesê? Ek los julle nie as wese, toe hy opgevaar die hemel toe nie, hy sê maar die trooster, die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien, Kali? Ek kan. Kali, kyk my met so groot oë aan. Ek kan jy? Kan jy die Heilige Gees sien? Ag jy. Nico? Ja, 1000-maal ja. Jesus sê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. En as jy nie dit glo nie, glo in die werke wat ek doen. Kijk my, wat sê jy, jong? Jy slaap daar nou lekker, slaap diep. Party van die gemeente slaap ook so diep, onder die klank van die woord. Maar kan u hoor, asseblief mense, ek gaan nou by die kruks kom van die boodskap. Maar hy verlig, hy sê dieselfde God wat gesê het, dat daar lig wees in duisternis, dis hy wat in jou gees, in jou hart die verligting bring.
sodat jy die heerlikheid van God, die Jesus Christus, kan waarneem, kan sien. Dis hoekom die kerk kan nie, die Here help ons. Ai, suster, die Here help my. Ek is ernstig, die Here moet my help. Hy wil my, hy sal my help, om die waarheid deur te gee. Nie opinie 3 vers 3 nie, man. Nou, hoor wat sê hy so? Hy sê, te bring van die kennis van die heerlikheid. Met ander woorde, sy teenwoordigheid. As jy nie kennis het van sy teenwoordigheid nie, sal jy al die tyd terugval na die vlees toe. Met ander woorde, na die natuurlike toe, na die aardse toe, sal jy terugval, as omstandighede jou pad langs kom, dan begin jy te wheel en te deal. As omstandighede kom, en hulle gaan kom, jy kan maak wat jy wil, dan val jy terug na vrees toe. Nou begin jy te vrees. En enig ou wat vrees, ek praat nie van die goddelike vrees, enige een wat 'n demonic, menslike, vleeslike vrees het, gaan 'n fout maak. Gaan 'n fout maak. Jy sien, kind van die Here, dis hoekom ons moet verstaan, ons is die liggaam, ons is die gemeente van Jesus, ons is verlig, om die heerlikheid, sy teenwoordigheid. Waar Jesus gekom gegaan het, het hy die duisternis geonderwerp. Hallo, hy het die duiwels uitgedrywe. Hy het die siekes gesond gemaak, almal wat na hom toe gekom het. Hy het hulle gesond gemaak. Hy het hulle wat honger gehad het, kos gegee. Hy het tot vir die staat ook geld gegee. Sê vir Pieter, gaan gooi hoek uit, man. Gaan gooi lyn uit. Daar's 'n stater in die visse bek. Sy gaan betaal ons belasting. Jy sien, kind van die Here, totdat ons nie openbaring kry van die ware liggaam, die gemeente van die Here Jesus Christus, waarvan hy die hoof is, tot ons die openbaring kry daarvan nie, sal jy altyd in die sielsrealm kerk wil wees. En dis hoekom daar geen wonderwerke en geen tekens en selde bekering plaasvind. Okay, byt vas. Nou kom ons by die. Ons nader. Maar ons het hierdie skat in erdekryke sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. Met ander woorde, hy sê, wat sê hy? Dis sy teenwoordigheid, dis die krag in jou. Daai kramora ding is not on top, inside. Jy sien maar ons het te veel kennis on top, but nothing inside. Sien, maar wanneer ek en jy verstaan die skat, hom in ons. What a privilege. Om Jesus Christus, Vader, Heilige Gees, in jou gees te dra. Wat 'n openbaring het ons nodig om hierdie waarheid te verstaan, sodat ons waarlik die kerk, die liggaam van Jesus kan wees. Ek gaan 'n preek bring, Kali, een van die dae. Alles wat jy oorwin is, daarvan het jy slaaf geword. Wil jy weet waaroor dit gaan, Kali?
Kom kyk hier. Nou hoor wat sê hy so. In alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is verleë, maar nie radeloos nie. Vervolg, maar nie verlate nie. Neergewerp, maar nie vernietig nie. En hier is die teks. Gedurig dra ons die doding van die Here Jesus in die wie se liggaam? My liggaam. Ek dra sy doding in my liggaam. Jy sien kind van die Here, nou hoor wat sê hy, die dode van Jesus Christus in die liggaam om, luister mooi, sodat, want as jy nie sy doding in jou liggaam dra nie, luister mooi, as jy nie vir self sterf nie, hou net vas. Wag, ek moet vir jou eers Romeine 6 lees. Hoor Romeine 6, vers 4. Nee, vers 3. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Begin haar lig opgaan. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so, nou hoor wat sê hy, in 'n nuwe lewe kan wandel. Party predikers sê, jong, al die armoede verheerlik God. Waar lees ons daai nonsens? Versoeking en beproewinge gaan daar wees, jy moet agterhou ter vreugde. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, want jy sien, ek verstaan en ek weet wie in my is. Nou, so aanhoorde daai storms kom, dan kyk ek nie, en ek maak nie soos Jona en ek vlug nie. Nou hoor wat sê, soos gaan terug na Korintiërs 4 toe, vers 10. Sodat ook die lewe van Christus in ons liggaam geopenbaar kan word. Wie moet geopenbaar word? Jesus Christus. Die evangelie van die koninkryk moet deur die kerk gemanifesteer word, verkondig en gemanifesteer word. Jesus sê vir sy disippels in Lukas 9 vers 1 en 2 sê hy, kyk, ek gee jou mag en gesag oor al die duiwels. Hoekom kon Jesus sê, nee, want Vader het al die mag onder sy voete gesit. En as jy Kolossense 'n bietjie bestudeer, sal jy agterkom, ek en jy, saam met Christus, sit ons in hemelse plekke, en die vyand is onder jou voete. Hy ry nie jockey op jou nie, man. Weet jy toe ek daar sit, en die Here gee my hierdie skrif sê, sodat Christus in ons liggaam geopenbaar kan word. Lukas 9, 1 en 2 sê Jesus vir sy disippels, kyk, ek gee julle mag en gesag oor al die duiwels. Ja, hy gaan maak die siekes gesond. Vers 2 sê hy gaan verkondig evangelie van die koninkryk van God.
Jy sien, omdat ons die evangelie nie verkondig soos Jesus hom verkondig het nie, dis hoekom die kerk in armoede, nie die ware kerk nie, hulle sukkel van ellende. Hulle sukkel. Hulle sukkel om te oorwin. So nie maar ons glo, want daai genesings manifesteer nie. Daai finansies manifesteer nie. Die oorwinning manifesteer nie. Reddings en bekering manifesteer nie. Nee? Want as ek en jy, Jesus in ons, dis dieselfde evangelie. Dis wat Paulus sê. Om Christus in ons liggaam, dis hom wat ons moet verkondig. Maar ek wil hê jy moet hoor die paar verse terug sê, en dieselfde God wat gesê het dat daar lig moet wees, bring lig in jou gees. Maak het sin wat die kerk moet wees. Ons is nie hier om geboue te bou en organisasies te bou nie. Ons is hier om die evangelie van Jesus te verkondig en te gaan demonstreer. Totdat jy nie openbaring kry, verligting kry, nee, van hom in jou, en dat jy die ware kerk moet wees nie, sy liggaam moet wees nie, kan ek jou verseker, sal jy hom verkondig uit die sielsrealm uit, maar nie die gees uit nie. Jy kan maak wat jy wil, dit is wat die kerk maak. Sien jy die wyn, ek kan nie anders te preek, ek moet preek wat ek moet preek. Sy sal weet wat ek van praat. En nie vir jou pastoor kom vertel dat hy moet preek nie, bid vir hom. Want jy maak jy openbaar aan hom. Dit wat jy vir my sê, ek weet wie jy is. Kan ek afsluit? Want die skaapboute roep ons daar in die oonde. Lekker aardappels, pompoenkoekies, geel rys met rozijntjies, bietjie lekker oudtjie boontjies met aardappeltjies in die eie in, en bietjie gekook en botter en so aan. Jy verstaan ons daai ding, daar roep ons daar. Jy sien, kind van die Here, wat wil ek vir jou sê? As jy nie lekker kan eet nie, is daar rede hoekom jy nie lekker kan eet nie. Pastoor, jy verstaan nie wat vleispryse is nie. En dan, pastoor, jy moet verstaan die petrolpryse. Jy is reg, ek verstaan nie. Ek verstaan nie dat jy nie verstaan nie. Dis wat ek nie verstaan nie. Dis waarheid. Sorry ouens, jy kan my oud sê, jy kan my einde sê, jy kan my sê, nie vir jou, dis waarheid. Want die Here Jesus Christus het gekom, hy sê die duiwel, Johannes 10:10, die duiwel is 'n dief, leienaar, hy het gekom te steel en te verwoes, maar ek het gekom en jy lewe in oorvloed moet hê. Sustertjie van die koffieshop, jou naam is nou weer? Beverly. Ek sal vir jou foto's wys hoe hierdie plekkie gelyk het, toe ek hier gekom het. 3 maande in die Parel het ek geloop in 'n plek gesoek. Wel, ek nie eers ek het na 3 maande eers 'n plek gesoek. 3 maande die Here sê ek leer hulle kultuur. Want hier in Kali se kultuur is anders as die ouens daar in Zululand. Nee, hy skryf vir die bulle, ek skryf vir die sharks. Hulle het gewen, trots op hulle. Nee. Jy sien, ek moes leer die kultuur van die mens, want hulle is anders as in Zululand en Richards Bay waar ek vandaan kom. Regtig, hulle is anders, ouens, en nou leer ek hoe praat die ouens. Nee? En ek moet hulle agter die bome uithaal en agter die pilare uit, en ek dan so bly jy geskuiwe al. Nee, daar sit hy daar so. Nee. Jy is trots op jou. Maar jy sien, wat wil ek jou sê, toe ek hier inkom, toe open ons hierdie bediening, in Julie maand, 17, toe is daar 27 mense van my vriende in my pelle oor die Kaap,
27, die plek het nie so gelyk nie, weet anders te gelyk, die kansel daar gestaan. Die volgende Sondag, weet jy hoeveel mense was daar toe gewees? Net 4. En van daai 4, is ek net die 2 gewees. En Leon Jonk en Shemaine, hulle het vir my gemeente afgekom daar in die Spittertal uit, hulle het hier gebly, sobers het wees, hy ry hulle die, soos ons 4. Maar die Bybel sê ons waar 2 of 3 as sy naam vergader, daar is hy. En die Here sê vir my, preek. En nog offers ook opgeneem hoor. Preek. Sit dit op YouTube. En dis waar die YouTube-bediening begin het. Jy kan maar vir my kyk, jy kan nie die woord hoor, God kry die eer. Die eienaars van hierdie gebou het nog nie 1 maand, 1 dag, nie 1 dag later het ek hulle betaal nie. Maar my afhanklikheid is van God af, nie van hierdie mense af nie. God gebruik hulle, want ons is liggaam. Hulle moet na my kyk, jy sien kondisies 'n bietjie af, né? Langlaas nou chocoladekoek gehad. Hoe was? Nee, my kondisie is goed. Hy's te goed. Nee, hy's baie goed. Hy moet so wees. Maar ek moet net 'n bietjie fitter word. Wat wil ek jou sê, kind van die Here? Jy kan Jesus nie uit armoede uitverkondig nie. Dis wat ek sê. Jy kan begin in armoede, maar jy eindig nie in armoede nie. Maar wanneer die verligting kom en God jou verlig, nou word jou gees verlig en jou denke word vernuwe. Nou begin jy verstaan. Nou kry jy openbaring, en jy verstaan dat die Heilige Gees oor jou kom, sal jy krag ontvang om sy getuie te wees. Waar jy kom of waar jy gaan, gaan Jesus met jou saamwerk met wonderwerke en tekens. Maar jy moet onthou, die evangelie is Jesus Christus, hy is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na Vader, behalwe deur Jesus nie. Gaan ek net afsluit met 1 teksvers. As julle saam met my. Ek sien daar's 2 koekies vir my daar. Kom ons gaan net terug gou daarna 2 Korintiërs. 2 Korintiërs hoofstuk 3 toe. Vers 15. Ja, tot vandag toe wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart, met ander woorde oor hulle gees. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer, hoor wat sê hy, word die bedekking weggeneem. Nou kom kind van God, hoe goed ken ons dan die geopenbaarde evangelie van die koninkryk van God, dat ons in 'n lewe sit wat ons in sit. Want hier sê hy vir my hierdie woord sê. Hoor wat sê hy? As jy terwyl Moses gelees word, dan is daar bedekking. Maar nou, vers 16, maar wanneer hulle tot die Here bekeer, almal bely hulle tot wedergeboorte gekom, maar die evangelie van die koninkryk, hulle baat nie daarby nie. Lees jy kan hardop net waar jy wil. Jy kan met daai krikke bolletjies hier slaan. Maar ek sê jou vandag vir jou, totdat jy nie die woord van die Here vasvat vir jou werksomstandighede, dan gaan jy nêrens heen nie. You will go from bad to worse. And that's not God's will for your life. Maar sien, die vraag is, het ons tot bekering gekom? Are we born again? Jy kan maar so wragtig nie sê jy's born again en jy lewe nog in ellende nie. Dan is daar fout, nee. Dan moet jy vir jou 'n prediker gaan kry, man. Maar vir jy kry net eers jou hart reg.
Jy sien, kind van die Here, wat wil ek vir jou in hierdie dag sê? Nee, hy sê vir ons in vers 10, sodat ook die lewe van Christus in ons liggame openbaar kan word. Ons, wat en hoe maak ons Jesus Christus openbaar? Maar nou sê hy so, maar wanneer hulle tot die Here bekeer, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here daar is, wat? Is vryheid. Here, help. Is daar vryheid? Die Here is die Gees, en waar die Gees is, daar is vryheid. Vry van wat? Van die leuen. Van armoede. Van siekte. Allei nonsens van die werke van die vlees, daar is vryheid. Ag. Jy kan seker 'n bietjie meer opgewonde wees. Ons nou nie so baie nie, maar glimlag net. Want waarheid maak baie goed ek vry, dan vat hy daai siergesig weg en ek by stande. Nou hoor wat sê hy. En terwyl ons almal met onbedekte gesig, so aan die woorde, jy's vry, jy sien, met onbedekte, soos in die spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander. Hierdie gedaante, voordat ons tot wedergeboorte gekom het, luister mooi, kyk vir my. Gaan jou iets vertel wat jy nie like nie, maar gaan dit jou vertel. Voordat jy tot wedergeboorte gekom het, voordat jy Jesus koning van jou lewe gemaak het, het jy die duiwel as pa gehad. Want jy die werke van jou pa gedoen. Dis hoe ons ouens weet, as hy tot wedergeboorte kom, of is hy nog nie tot wedergeboorte. Jy kan maak wat jy wil, ouens gesê het wil, maar jy gaan jouself verraai. Soos nie almal sê, Here, Here nie. Sê, hey, kom aan. So maar wanneer jy Jesus openbaar maak, dis wanneer ons gaan sien. Nou sê, soos in 'n spieël te kyk, onbedekte gesig. Nou daar kom die verandering in. Of daar die verandering is van die koninkryk van die duisternis na die koninkryk van lig toe. Nou word jy liggaam. Jy word die gemeente. Nou verkondig jy Christus in jou liggaam. Hy wat in jou is, jy verkondig hom. Jy al gesien die verskonings wat Christene kan aanbied, Callie? Jy al gehoor? Maar nou nie jy nie. Ons in Bloemfontein, Nou gaan hy anders sê, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Kind van God, verstaan die liggaam van Jesus. Verstaan wat met jou gebeur het na wedergeboorte. Toe word jy sy gemeente, jy word sy liggaam. Soos jou gees en jou siel, jou liggaam nodig het om jou wettige reg op aarde te gee. So het die liggaam wat Vader, die gemeente, sy siel gegee om wettige reg op aarde te wees. Dis sy liggaam, sy gemeente. Wat moet die gemeente maak? Hulle akkommodeer Jesus. En nou moet ons Jesus verkondig. No excuses. No excuses. As jy nou verskoning soek, is jy besig met die vlees, die werke van die vlees. Want hy sê mos, I'm more than a conqueror. Dan seker nou nie jou Bybel, maar nie my Bybel sê dit vir my, Ek is meer as 'n oorwinnaar. Groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Hy sal in elke behoefte van my, na die rykdom van sy genade, sal hy vir my onderneem. Ek is die kop, ek is nie die stert nie.
Maak dit sin, kerk? Ek vertrou die Here vir hierdie woord. Gaan vat hom aan, stuk vir stuk, gaan huis toe. Selleiers, gaan vra. Jy weet jy, maar ek sal volgende Sondag aan sal kyk hoe loop die dinge dan. Nee, ek is die volgende Sondag aand hier so nie. Ek is net die oggend hier so, nie die aand nie. Maar ek sal Michelle leiers, hulle moet hulle reg vra vir die bespreking in die selle, sodat ons kan kom tot kennis. Wat het daar gelaat? Is daar enige vrae vanoggend oor dit wat ek gehanteer het vanoggend? Kan jy my vraag vra? Divine? Het jy verstaan wat ek bedien het? Sê mooi, ja, pastoor. Ja. Ek het nie oor jou kop gepreek nie. Ek het in jou hart gepreek. Volgend. Wanneer daar sukkel sê met my. Here, help vir Divine. Amen. Ek wil u bemoedig. Wees wie jy moet wees. Verkondig hom wat in jou liggaam is. Amen.